Hallo en welkom hier so by Farm Space Arlington Boeredag 2024. 'N 12 meter Vibro Flex of 'n Flex Master, soos wat hy van Arlington Staalwerke af kom. Ek praat met Herman, hy gaan my meer vertel. Waar pas hierdie implement in jou boerdery? Hy gebruik daai ding nog almekaar en hoekom is dit 'n ding wat nog nie dood is nie? Herman, hoe gaan dit? Goed met jou, Andre. Nee, wat rustig. Die dinge loop. Nou luister hier nee. Ek weet nie hoe wyd het julle wil julle nou gaan met hierdie besigheid nie, maar jy gaan 'n paar hektare met hom doen nê. Dis heeltemal reg so, Andre. Ja, kyk, alles al die trekkers word mos groter en die manne se behoeftes raak ook al hoe groter. En toe gaan bou julle nou 'n 12 meter Flex Master hier agter hier. Nou, sê gou vinnig vir my, wat is die basiese beginsel agter hierdie implemente? Waarvoor gebruik ek hom? Andre, kyk. Die wêreld, die landbou evolusie is mos voortdurend aan die verandering. Ja. En 'n boer reg oor die wêreld wil mos altyd verandering hê. En ek baie keer noem ek dit as 'n nuutjie, 'n nuwe nuutjie. Maar daar is ongelukkig drie basiese beginsels in 'n akkerbou boerdery wat moet gebeur. Drie stappe. Ja. Die eerste een is na jou strooproses moet jy jou materiaal op 'n manier gesny kry. Definitief. Die tweede proses is, jy moet jou grond losmaak. Ja. Het sy moet die ou Bybelse skaarploeg of 'n molbordploeg of met 'n ripper, jy moet jou grond losmaak indien dit nodig is. En in die derde faset gebeur plantheid. En daarvoor het 'n mens 'n masjien nodig om 'n ordentlike saadbed te kan maak. En dit is hoekom ons vandag hierso by die Flex Master staan, wat 'n uitstekende masjien is vir saadbed doeleindes, vir onkruidbestryding, maar dis nie net al nie. Om terug te keer na die stappe toe wat ek vir jou gesê het, die drie stappe. Die masjien by my op die plaas. Ja. Ja, want kyk, word vir verskillende doeleindes gebruik. Ja, want ek wil net seker maak, nee, jy bou net slegs masjiene wat jy actually self gebruik, nee. Jy gebruik jou eie goed, dan jy weet om hulle te verbeter, en hierdie is 'n masjiene wat jy self nog in jou op jou eie boerdery gebruik. Korrek. Nou, sê vir my, en dan hoe gebruik jy hom vir spesifiek watter gedeeltes? Want jy het nou gesê saadbed en onkruidbeheer en so, maar waar pas hy precies in? Wanneer sal jy nou inkom spesifiek met hom? Andre, kom ons vat vandag se toestand. Dis ja. Nou, ons is nou in die middel van die winter, die oesproses is afgehandel, die materiaal is nou gechop en gesny, maar nou moet ons begin pre-plant. Ja. Ons moet die kunsmis begin in die grond kry, en elke plaas en elke land se omstandighede en se behoeftes verskil. So, in kort wat ek vir jou wil sê is, 'n mens kan nie, die grondvogtoestande is nie altyd geskik om te rip nie. Ja. Die grondstruktuurtoestande is nie altyd geskik om weer 'n keer vir 'n tweede keer, kom ons noem dit jou kunsmis in te werk nie, want ons is besig om te fyn te werk indien jy vir 'n tweede keer met 'n sny aksie gaan. Veral as jy met hierdie tipe van poeier sit soos wat hierso nou is, as ek net hier vir julle kan wys. Kyk daai besigheid waarmee jy daarso sit. Jy wil nie hy moet te fyn wees nie, want dan waai alles net weg. Heeltemal reg. So net om aan te sluit by my storie wat ek vir jou gesê het is die implemente is ongelooflik doeltreffend as dit te hard is om te rip wanneer daar kluite gebreek word, maar jy wil graag 'n mate van 'n winter onkruid bestryding doen, ja, sowel as jou kunsmis en of jou kalk in te werk. Dit is waarvoor hy geskik is. Hy kan penetreer in daai boonste 100 mm sone om sodoende vir jou kalk en jou kunsmis toe te werk om onkruid te doen en ook 'n mooi saadbed te maak. En wanneer dit reën, is daar 'n spons oppervlak vir water wat hy die reën kan opvang. Ek hoor jou. Nou ek wil gou hierson net vinnig kyk na die implement nê. Nee. Want die eerste ding is, julle tandspassering is redelik naby aan mekaar. En dan ook, ek het al baie van die goed gesien en dan, jy weet, baie ouens, dit voel vir my of hulle skimp en hulle gaan,
Hulle gaan gebruik 'n meer, kan ek sê, ek wou amper sê dis 'n medium, 'n medium duty tand waar hierdie ding 'n meer heavy duty is, as ek reg. Ja, korrek Andre. Jy kry twee tipes tande. Jy kry die laer een, noem dit nou die medium duty, en dan kry jy die hoër een. Dis nou die heavy duty, en die verskil kom by die bladveer, die dikte van die fisiese blad hierso. Yes. Is dikker, hy is 12 mm op die heavy duty, en dan gee hy vir jou ook daai grondvrye hoogte. Nou, daar langs daai goed, nee, is 'n spuit besigheid. Wat gaat hier aan? Hoekom het ek 'n spuit hierso op hierdie ding? Andrei, dit werk uitstekend. Voor planttyd is daar baie van ons kliënte wat tanks monteer. Ja. Of op die implement en of op hulle trekker, en dan werk hulle klaar hulle gif in. Ja. So en veral met moeilike toestande wanneer die grond droog is. Jy weet maar dan enige gif 'n vooropkomsdoder soek reënwater om in te gaan. Yes. So wat jy hier reg kry is jy vermeng klaar jou onkruiddoder met die grond. So dis sommer 'n one shot wat hy dan basies klaar, so jy doen jou onkruidbestryding met hom. Dit wat daar klaar is, jou klein vuil goedjies. Ja. En die oomblik as hy oor is en jy spuit dit, dan is jy sommer gesort en jy daai bene tot en met jy met die planter inkom. Presies. So dit kan geskied 'n week of twee voor plant en of krap en plant in een proses. Ek hoor jou. En dit, ek meen, dit maak alles vir my sin, want dis nie, en dan ek neem aan, want waar kom die tank, sê jy op die trekker, of het jy plek hierso wat jy hom kan opsit? Ons monteer hulle gewoonlik hier in die middel, so ja. die konstruksie verander net, so die tank sit precies daar waar ons logo is die tank op die lift, maar so naas moontlik aan jou driepunt, hierso in die middel area. Ek is met jou. En sizes wat jy hulle dan maak, hierdie is nou obviously seker die grootste 1,12 meter. Dis reg. Ons bou hulle soos in een vanaf 1,5 meter vir klein trekkertjies en vir opkomende landbou sowel as die 12 meter. En ons bou hulle ook in vaste raam konfigurasies. Yes. Met ander woorde, jy sal sien hierdie een het mos nou sy skenierpunt hierso. So ons bou vaste raam, vaste balkrame tot en met 27 tanne. Net een ding, daar is ook 'n opsie. Ons het net nou gepraat oor die tanne. Yes. Die swaardiens of die ligte diens. Maar die spasiering, die tandspasiering is fisies standaard 225. Ja. Maar daar is kliënte wat al navraag gehad het om nader te gaan sover as 200. En dit kan jy dan ook doen, afhangende van wat jy behoefte is op die einde precies van die dag. Precies, net om terug te keer na die bewerking, die tyd van die jaar, wanneer die grondtoestande baie, baie hard is, sit ons hierdie smal piesangskaartjie op. Yes, ek wil nou gevra het van dit juist. Ja, so hy penetreer prachtig en hy breek jou grond op. Mens kan ook jou voorste twee rye tande van hulle opsit en of jou twee agterste rye vir die vlerkie indien jy 'n groot probleem het met onkruidbeheer. En dan sê gou vir my, en wat ek neem aan, as jy dan nou die grond 'n bietjie sagter is en daai tipe van goed, gaan jou vlerkskare jou actually daai net 'n bietjie verder omvat om hom, hoe kan ek dit stel, breër te werk, as ek dit so kan sê. Dit is reg. So jou vlerkskare, jou tipiese vlerkskare kry jy in breedtes van 260 mm tot en met 340 mm. Dit is wat jy kry op hulle. Ek is met jou. Iets wat ons nog nie aangeraak het nie. Ek het verwys na windskade. Ja. So typies die tyd van die jaar ook wanneer 'n ou indien 'n mens nie te fyn wil werk nie, haal ons gewoonlik die rollers af. Yes. So dit is maklik, ons haal nie die boute af en jy werk letterlik sonder jou roller, maar die betrokke implemente kan ons ook voorsien met harkies. So dan in plaas van die rollers het jy net harkies aan die agterkant. Ja, so jy het 'n keuse, jy het 'n opsie van rollers en of harkies. Ek is met jou. En die groot belangrikheid ook wat ons uniek maak is ons flotasiebande vir dieptebeheer. Yes.
Dit is 'n baie belangrike aspek, want veral in losser gronde, ek bedoel al die trekkers het, al die moderne trekkers het goeie lifts, dit is weliswaar so, maar hierdie flotasiebande maak dit dat jy nog 'n baie meer egalige. En jy is nie afhanklik van die trekker se dieptebeheer as sulks nie. Jy doen jou dieptebeheer basies met 'n float, met die flotasie en dan, want baie keer kry jy dit dat as jy afhanklik van dit is dat jy heeltyd daai tipe van aksie kry op veral op, het ek al gesien partykeer op van die nuwe goed of 'n operateur het hom net te sensitief gestel, jy weet daai tipe van goede, so dan elimineer jy sommer hierdie heeltemal uit dit uit. Ja, en die groot ding is ook blokkade van materiaal. Dit is hoekom ons die wiele ook aan die voorkant wys. En die ander ding is net daar is uit ondervinding en die ontwikkeling is dit beter om 'n band voor te hê, want indien jy 'n band in die middel van jou balk het, ja, werk jy altyd op onegalige grond. So jou dieptebeheer wat voor jou implement is, voor jou tande, loop op 'n egalige level oppervlak staan. Ja. Maar as hy in die middel van die tand is, dan versteur die tande. So met ander woorde jou grond het weer daai tipe van onewredig wees. Jy het al gesukkel in jou lewe, nê? Genoeg. Sê gou vir my, as ek belangstel in hierdie implemente, bel ek julle en julle spek om vir my presies soos wat ek hom wil hê. Heeltemal reg, Andrei. Right, so dit is Herman van Allington Staalwerke. Flexmaster. Daar's 'n 12 meter een daar agter as hulle lus is vir hom. Of jy kan hom in die breedte kry net wat jy lus is, wat jou hart begeer en dieselfde configuration. Ek het al gesien ook met baie goed. The more things change, the more they stay the same, né? Nee. Ons is nou al weer op die Lucerne cultivars, ons nou al weer terug op die goed wat ons 30 jaar terug geplant het. So hierdie is die tipe van implemente, moet hulle nie weggooi nie. Jy weet hoe die ding werk. So as jy by jou boerdery inpas, jy sal weet as dit jy is, kom met Allington Staalwerke in kontak, linkie bo of hieronder. En ja, dit sit sommer hulle nommer ook by, kan jy hulle 'n likeie gee. Dis die van Farm Space af, tot volgende keer. Groete.